Vader, in die naam van Jesus, ons eer U vir die byeenkoms. U ken elkeen se hart en gedagte. Dankie vir elke getuienis, Vader, dat U ons weer gebemoedig het. Here, spesiaal U woord. Vra, Here, dat U my tong sal aanraak. Dat U my onder die bloed sal trek. Bybel sê waar God se gees is, daar's vryheid. Ek bid, Here, mag die gees, Here, oor my sal wees om 'n blye boodskap. Vader, Here, U ken elkeen se toestand, Here. Ons kan bemoedig, ons kan raad gee, maar ons kan nie gesond maak nie. Ons kan ook nie red nie, maar dis net U alleen wat kan red. Seën almal in Jesus naam. Amen en amen. Gee die Here die laaste prys. Prys die Here, amen. Laat my toe om ons pastore met vroue, prys die Here, elke broer, elke suster. Prys die Here, julle is begroet, ons jong mense, julle is begroet in die naam van Jesus. Spesiaal aan oom Klaas se kinders, amen. Skoonseuns, prys die Here, die dogters en oom Klaas se seun, amen. En dankie dat julle vir ons as Debera 'n geleentheid kan gee om, prys die Here, net kan bemoedig, amen. Ek sien, prys die Here, my buurmense, halleluja, hulle is ook hier. Prys die Here, and I greet you in the name of Jesus. Ja, ons moet 'n bietjie change. Amen. Maar een van die dae kan ons ook Xhosa praat. Want die Here sê, ek sal vir julle nuwe tale gee. En as ek weer van Xhosa afgaan, dan gaan ek na China toe. Maar iemand moet die woord hoor. Wees gegroet in Jesus naam. Ek wil ook vir prys die Here vir aan my was, prys die Here van die noorde. Elke keer as sy kom, dan kom sit sy ook in die huis van die Here. Geef haar 'n hande klap, sy is ook van die Noord-Kaap of haar van Springbok af. Die Here seën u, my moeder. Prys die Here, ek wil hê u moet goed voel. Ek wil hê u moet vry voel. Prys die Here, terwyl my vrou sê, prys die Here, hoe ons met oom Klaas en Ansari gekommunikeer het. Prys die Here, was ons ook by, as 'n jong paar het ons ook hier ingetrek. En ek dink Nicoline, hulle was nog jong meisies, is dit waar? Hulle was nog op skool, né? So ek kan ook sê, hulle het ook voor my groot geraak. Ja. Maar ek dank die Here vir oom Klaas en vir Ansari se motivering in my lewe. Met ander woorde, 17 jaar terug, terwyl ek in die munisipaliteit werk en dan kom ek altyd om, dan vra oom Klaas altyd, Berry, hoe gaan dit met jou nuwe werk? Ja, en dan sê ek, oom Klaas, dit gaan maar moeilik. Dan sê Ansari, my kind, moenie worry nie, druk deur. Iewers gaan jy 'n pos kry. En ek vat hy woord en ek skryf dit in my tafel en dit is 'n motivering. En vandag staan ek binne die munisipaliteit as 'n senior supervisor. Baie kinders wil nie die ouers se raad vat nie. Ma is nog oudtyds. Pa is nog oudtyds. Maar toe ek hy woord vat, toe maak die Here vir my 'n deur oop. Glory. Maar ek dank die Here dit wat hulle in my lewe geploeg het. Ek sal dit behou, ek sal dit beoefen en dit nie vergeet nie. Ek help my gou reg, kerk, help my gou reg. Die hoeveelste maand is vandag? Of die hoeveelste maand is ons nou? Die 8ste. En hulle sê die 8ste is die vroue maand. Vroue het ons regte. Ek weet nie wanneer ons manne maand kom nie, maar die vroue se. Met ander woorde, dis die 8ste maand. Ek bly plus minus 26 jaar in Gamkasstraat. En ek bekyk vir Gamkasstraat. Hoeveel mense is afgesterwe? En dit as ek tel, dis 8 mense wat in Gamkasstraat gesterwe het. Om vir julle nader te bring. Ek dink, prys die Here, is mos oom Klaas en Ansari, dan is dit oom Chappie. Is dit reg? Met ander woorde, dis drie. Ek wil hê broer Elvis moet gou help tel. Julle is mos wiskunde manne. Ja, help my gou tel. Hoeveel was ons nou? Drie. Prys die Here, hier was 'n man uit die buiteland. Hy was mos hier doodgesteek. Is dit waar, Gamka mense? Was ons nou vier? Vier, ja, apostel. Dan gaan ons na Assisi toe. Dan kry ons vir Joseph. Dis nommer 5. Dan gaan ons na Suster Lou toe. Dan is dit nommer 6. Dan gaan ons na Cherokee toe en Chori toe. 7. 7, 8, apostel. Nee, maar nee. As 8. Is dit 8? As 8, apostel. En ons is van die 8ste maand. Amen. En ons is nommer 8. Wat is die adres se naam? Hoeveel is ons hier? Nommer 8. Ek is om my hand nommer 8 hier. Genoeg is genoeg. 8 is gesterwe. Die 8ste man het aangebreek. Nommer 8 is het ons arriveer om te hoor wat God se gees sê. 8! Sê vir iemand langs jou, ek is nommer 8. Ek is nog nie in die pendelbedryf nie, dan sê die man, ek is 'n 8. Ja, as hy maar net weet wat die 8 beteken. Maar vanaand sal jy nie hoor hoekom die waarde van die 8 is. Prys die Here, die 8 kan vir jou uitdra, of die 8 kan vir jou red. Maar nommer 8 het aangebreek. Dis die 8ste man en ons is ook nou oor die tyd oor 8. Ou apostel. Ons lees in Exodus. Nommer 8. Exodus 10. Ek wil hê broer Elvis moet hom vat 4 tot en met 6. Exodus 10. Dan lees u 4, 5 en 6. Maar hoor wat sê die opskrif. Die opskrif sê die 8ste plaag, die sprinkane. So ek wil nie beweeg na 9 toe nie. Ek is nog nommer 8. Wat sê die Bybel? Die hoofskrif sê die 8ste plaag. Broer Elvis, lees hom gou vir my. Halleluja. Exodus 10 vanaf vers 4 lees as volg. Want as jy weier om my volk te laat trek, kyk, bring ek môre sprinkane in jou grondgebied. Vers 5. En hulle sal die oppervlakte van die land oordek, sodat 'n mens die land nie sal kan sien nie. En hulle sal die oorblyfsel afeet van wat gered is, wat vir julle van die hal oorgebly het, en al die bome wat vir julle uit die veld opgroei, sal hulle afeet. Vers 6 lees as volg. En jou huise en die huise van al jou dienaars en die huise van al die Egiptenaars sal vol van hulle wees, soos jou vaders en die vaders van jou vaders nie gesien het van die dag af dat hulle op die aarde gewees het tot vandag toe nie. Daarop het hy omgedraai en van Farao af weggegaan. Net tot sover, amen. Vers 16, amen. Ek wil net ook 3 versies lees, 4. Hy sê, toe het Farao gou vir Moses en Aaron laat roep en gesê, ek het gesondig teen die Here, julle God, en teen julle. Vergeef dan tog nou net die keer my sonde en bid tot die Here, julle God, dat hy net hierdie dood van my af wegneem. En hy het van Farao af weggegaan en tot die Here gebid. Daarom laat die Here die wind omslaan. 'n Baie sterk westewind. Die het die sprinkane opgetel en hulle in die Skelfsee gedrywe. Daar het nie een sprinkaan in die land in die hele landgebied van Egipte oorgebly het nie. Maar die Here het Farao se hart verhard sodat hy die kinders van Israel nie laat trek nie. Net tot sover. Gee vir die Here die laaste prys. Die Bybel praat van God se woord sal nooit ledig terugkeer nie. Ek kyk in Farao se lewe, hy regeer, hy maak werk. En die Bybel sê sy dienaars se hart is ook verhard. Maar Farao het nie rekening gehou nie. Hy dink hy is die man, maar hy is ook nie die man nie. Maar die Here sê vir Moses en vir Aaron, gaan sê vir Farao, ek sal my teken aan Egipte bewys. Weet wat, baie kere sit ons onder 'n kragtige woord, dan verwonder ek my nog steeds, wat is die teken? Yes. Oh, that's right. Weet wat die eerste teken, die dood is ook 'n teken. Weet wat die siektes kan ook 'n teken wees. Weet wat sê die Bybel, die aardbewings, halleluja, is ook 'n teken van koning sal teen koning opstaan. Bybel sê, gaan sê vir Farao, hy moet die Israeliese volk laat wegtrek en laat hulle dien. Dan steek Farao net sê, maar die Bybel sê, die Here sê, luister, ek sal self Farao se hart verhard. Met ander woorde, nie hy self nie, die Here sê ek, want ek wil my tekens aan hulle te bewys. En hier sit ons, en ons sit harde lywe, ons sit met wederstrewigheid. Maar die Here sê van vandag af, die springkaan is op pad. Die springkaan, as hy kom, dan kom eet hy alles op. Hy kom vernietig. Die Bybel sê, prys die Here, die dief het gekom om te steel en te verwoes, maar Jesus het oor, hy gee oorvloed van lewe. Die wat oorgebly het, sê die Bybel, broer Elvis, halleluja, die springkaan is op pad na hulle toe. Hy praat aan die oorblyfsels. Gaan sê vir Farao, as hy nou weer weier, ek sal môre, die Here sien vanaand, hy gee 'n waarskuwing in Gamkan, Zenza, en oral hy gee waarskuwing. Hier gaan 'n ding aankom. As hy nog weier, hier gaan nog 'n ding iets gebeur. Ek praat nie van, ja, ek verwens jou nie. Maar die Here sê, gaan sê vir die mense, so spreek die Here van die leerskare. As jy jou hart verhard, gaan ek sprinkane. Weet wat sê die Bybel, die huise is vol van die sprinkane. So as jy jou lyf oopmaak, dan sien jy die doppie sprinkaan uit. Niks kokorotte nie, net sprinkane. Here, en Farao sê, jy, ek moet hier 'n ander ding uitwerk. Hy laat roep vir Moses en vir Aaron. En wanneer dit so goed gaan met ons, dan vergeet ons van die Here. As dit alright is, dan vergeet ek. Maar as dit moeilike dae is, roep pastor, kom gou hier. Farao roep en sê, kom gou. Ek het gesondig. Vandag wil ons nie weer erken, jy het 'n fout gemaak nie. Die springkaan is op pad. Hy sê, die keer, ek het teen julle God en teen julle het ek gesondig. Amen. Ek gaan my nie bekeer nie, want die apostel se vrou is deur mekaar. Ek gaan nie van my bekeer nie, want pastoor. Hulle hou hulle lekker, maar ek sê vir jou, die springkaan is op pad. Amen. Amen. Die springkaan is op pad om jou lewe te verwoes. Maar Farao sê, pad hulle tot die Here laat die dood van my af weggeneem word. En wie wat sê die Bybel, toe loop Farao, toe loop Moses en Aaron, loop hulle terug en hulle tot die Here gebid. En die Here het 'n wind uitgestuur. Met ander woorde, die wind het omgeslaan. En ek sê jou, die wind kom nie uit die noorde uit nie. Die wind kom nie uit die weste, uit die ooste uit nie. Maar hy kom uit die weste uit. En ek wil vir iemand vanmôre bemoedig. Bly die Here God wil 'n wind stuur om my wederstrewe weg te waai. God wil 'n wind stuur, laat hy sondes en die ongeregtigheid wegwaai. Maar die Bybel sê daar kom 'n baie sterk wind. Ek sal nooit vergeet die 1 Oktober 2025. Soos ons mos maar by die werk is, ons bring maar die maatskappy se vervoer na die jaar toe, hulle vertrou jou mos. Amen. En ons is mos in Hopland. Hier loop ons sprinkane wat die goede verwoes en steel. Toe besluit hy sprinkane om hier by Gamka 6 in te kom. Toe vat hulle die battery in met die drom en al. Want hulle het ons orders gekry. Ek sal vir jou uitsorteer, want mense wil nie hoor hulle steel nie. Steel is 'n steel, dief is 'n dief. Amen, amen. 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 Maar ek weet, toe die weste wind hier omgekom het, prys die Here, toe bring God 'n ander ding in my lewe. Prys die Here, ek moet nie kwaad word nie, maar ek moet die stryd na God toe bring. Ek ken 'n wind wat waai, wat om te sê, prys die Here, halleluja, al waai die wind, maar my lamp is aan die brand. Prys die Here, maar God wil vanaand in die Martinus se familie inkom met 'n weste wind. As daar nog iets wat lekker is, God wil dit wegwaai. God wil prys die Here in Gamkastraat 'n weste bring om die doodsmag uit te sit. Amen. Ons het gehoor as 8 wat gesterf het. Maar van vanaand af sê ons Here, ek roep die weste wind om binne Gamkastraat, om binne Sensastraat, om binne, ek roep die weste wind van die werkloosheid, laat die Here deure oopmaak. Wonderful. Die weste wind. Toe die siektes my so, Here, hy vat aan my voete, lyk as ek koud het, ek kan nie van koud nie. O, dan loop ek op hink en pink. Dan sê hulle, o, jy moet 'n keer kry. Ek sê, Here, ek roep die weste wind. Haal hom uit, gooi hom weg, gooi hom weg. En toe die Here, toe my voet aanraak, toe gevaar hy die wind. En nou loop ek sommer reguit. As hy meer kliniek toe nie. Daar is nie meer om te sê, o, kan jy maar nie gepoot word nie. Ek weier! Halleluja! Halleluja! Die wind ry! Huwelike wat deur mekaar is, roep my weste wind. Kinders wat teen jou opstaan, roep my weste wind. Halleluja! Ek sê nie, is ook al klein sprinkantjies. As die groot springkaan omkom, dan vat hy al die groot springkaan so goede af. Maar van vanaand af, as die springkane na my toe kom, dan roep ek hy weste wind. Kom maar met 'n omslag. As hy springkane kom, dan voel hulle paf. Dan voel hulle magteloos. Hulle gaan nie weer eet nie. Hulle gaan nie weer aan my vat nie. Hulle gaan nie weer aan my voel nie. Hulle gaan nie van die weste wind net 'n draai kom maar. Gamkastraat! Hopland, ek weet nie van julle nie. Nommer 8. Jy laat die weste wind hier inkom. Maar die keuse is by jou. Yes! Ek sal nou draai. Paar jare terug, hier kom 'n tornado wind. Is ook 2008. Ja, ek weet ek is al 8. As hulle vra wat 'n broer is hy, as apostel 8. As broer Jacobs 8. Van die achtste plaag het neergedaal, maar daar is 'n oplossing om my, weet wat sê die Bybel? Toe Jesus, toe die Here die wind omslaan, toe tel hy winde. Alles. Hy sprinkane op. En die Bybel sê nie een het oorgebly. Not one. That's right, sir. Amen. That's right. Ek weet nie moet ek 'n ding noem nie. Jy wat so bier drink, pas op, hy sprinkaan gewapen. Ai! Jy wat so 'n bietjie jou dag gerook. Pas op, die sprinkaan geweer daar afgelos. Jy gaan TB kry. Jy gaan siektes optel. Dan sê die mense, oh, jy lyk geteer, uitgeteer. Jou body was good. Maar toe die sprinkaan ingekom het, toe eet die sprinkaan die gesondheid. Toe eet die sprinkaan die gewig. Toe eet die sprinkaan dit wat goed was vir jou. Toe eet dit op. Maar die Here sê van vanaand af. Bybel sê Moses en Aaron het gaan bid. Is dit waar? Die gebed van die regverdigheid. Ek weet nie van julle vanaand nie, maar ek voel in my gees, hier is iemand wat sê die sprinkaan is besig om my dood te maak. Die sprinkaan, weet wat sê die Bybel aan Openbaring, toe hulle die put oopmaak, toe het daar rook uitgekom, maar uit die rook uit het daar sprinkane uitgekom. En weet wat sê die Bybel? Die sprinkaan het na die mense toe gekom, en as hy kom dan kom byt hy, hy kom maak seer, en dis 5 maande lang. Pas op, die Here sê vanaand, as hy nie na die weste wind toe kom nie, dan is die sprinkaan op pad. Yes. My God. Ek sê vir jou, hy tornado ruk hy hele huis van my se dak. Toe ek weer so kyk, sien ek die hemel. Maar my dak was hier binne 5 minute reg. En terwyl hy dak so ruk, Geraldine, hulle was klein. Hulle is in die kombuis, die huis was nog nie so aangebou nie. En ek is besig om vir hulle te gaan haal. Maar terwyl ek vir hulle gaan haal, kom hy tornado wind dwars deur die venster, hy kragboks, die dakplate. En ek voel hy wind, ek is binne in die tornado wind. Hy is wel sterk wind. Maar ek sê die krag van die Here, die hand van die Here. Ek voel net iets agter my rug. Hy druk my, hy druk my. En die Bybel sê die hand van God is nie te kort om te help nie. Hy druk my dwars deur. En ek my kinders gaan sê, gaan beskerm. Die 8ste maand, die 11de van die 8ste maand, by nommer 8, Gankastraat. Die Here sê die 8ste plaag was sprinkane. Die dienaars wat vir hulle so hard is, die sprinkaan het uitgekom. Hy kan die mens regeer, maar hy kan nie sprinkaan. Toe sê Farao, kom gou. Op Klaas se dood het gesê, kom gou. Kom praat hier van die sprinkane. Op Klaas se diens het gemaak, dat ons gou kom, om te kom waarsku, om te sê as hy nie gou kom nie, dan gaan hy sprinkaan jou vernietig. Bybel sê daar het 'n sterk, baie sterk westewind gekom. Ek sê jou, wanneer mense die tente hier opslaan en hy wind woel so, ja, dat hy hang hier op die paal. Sommige hy waai ook sommer so. Amen, hy wind is te sterk. Maar ek sê jou, die grootste gangsters wat hier in Vredenburg is, op jou lewe. Hoe plan ons om te sê, prys die Here, hoe as hulle kom, dan kom hulle sommer met klomp. Maar as hy net alleen is en sy Here stuur net hy weste wind, dan sê hy sprinkaan is uitmekaar, dan sê hy sprinkaan, ek is nie meer lus om te gaan nie. Dan sê die ander ene, ek wil ook al ook nie gaan nie. Maar vanaand die keuse is by jou vanaand. Gaan u nog aan met hierdie wêreldse dinge? Weet wat sê die Bybel? As hy weier, hy sê as hy weier, dan gaan ek hy teken bring asof die sprinkaan na jou huise. Jou dienaars se huise sal vol wees. En die Bybel sê, prys die Here, dat 'n Farao het gevoel, nee, sy dood is hier naby. Ek moet maar gou laat hulle. Hy sê, ek het gesondig teen julle God en teen julle. Baie kere loop ons jaar en jaar kwaad vir mekaar. Dan vergeet ons, hier is die dood, is hier voor die deur. Maar kom maak reg. En sê, Here, U het met my gepraat vanaand. Die 8ste maand, nommer 8, en die 8ste sprinkaan. Ja, die Egipte, weet wat sê die Bybel? As hy sprinkane kom in die land in, hy kom na die oorblyfsels wat gered is. En die Bybel sê die, en hulle kan nie hy land sien nie, so is baie. Hy land kan nie gesien word nie. En vanaand sê die Here, hy wil hy sprinkaangeeste uittrek met 'n sterk wind om weg te waai. Maar vanaand is die keuse by u. En nadat Farao sien dat die Here alles opgetel het en dat niks in Egipte oorgebly het nie, toe sy hart nog steeds verhard. Baie kere, prys die Here, ek wil net vir die mens sê, nee, ek wil net bekeer, maar hierna, as dit Desember maand is, en hier kom die doppie aan, dan vat ek vinnig. Ja, geluk in die keer. En hy sprinkaan is op jou lewe. Vanaand sê die woord, die 8ste plaag het 8 mense hier uitgedra deur die koue hand van die dood. Of jy stop by 8, of jy sê ek worry nie oor die 8 nie, ek gaan maar net oor. En ek sal nommer 9 wees. Of dit nou met die Here is, of sonder die Here, maar die keuse is binne. Wat sê die Bybel? Dat mag die dood nie vir my omkom nie. Geen dood mag hier omkom nie. Ek sit hier by my huis en ek sê, Here, Gamkastraat, dis net dood, dis net siektes, dis, Here, maar praat met ons. En die Here sê op die 8ste maand, sê vir hulle, ek wil 'n wind stuur. Ek wil 'n weste wind. Ons is mos in die weste, waar is u nou? Ons is in die weste. En ek wil 'n baie sterk weste wind, sodat hy sprinkane en ongeregtigheid weggewaai word. Maar die keuse is u sinne. Maar vanaand wil ek sê, Here, as daar nog sprinkane in my lewe is, by my werk, by my kerk of by my bure is of whatever, waai dit weg, Here. En bring die vrede van die Here. En ek vertrou dat Eksodus 10, 4 tot 6, 16 tot 20 of 22, hy sê Farao het gekom en hy het gesê ek het gesondig. Die verlore seun was weg. En toe dit moeilik gaan, toe die hongersnood daar kom, toe sê ek sal opstaan en ek sal na my vader se huis toe gaan. Maar die Here u seën, ek weet dis koud buite, maar God wil 'n warme wind hier oor ons lewe bring, sodat dit met ons goed kan gaan. Mag die Here u seën. Halleluja. Kom ons gee die Here 'n prys. Kom ons gee vir apostel so 'n lieflike prys. Halleluja vir die woord. Halleluja, halleluja. As hy die beste wat u die Here 'n prys kan gee vir sy woord. Halleluja, dit is die woord wat lig bring. Dit is die woord wat verandering bring. En dit is hierdie woord wat lewens kan red. Halleluja. Glory, Sister Geraldine, hou 'n noot net so daar in die agtergrond. Ek wil net vinnig voor ons na die familie toe beweeg. As daar iemand wat voel, dan ek het nog pla in my lewe. As daar iemand, ek gaan nie nog doeke om 'n gesonde vinger draai nie. Ons draai te veel doeke. Ons vra nie meer, wil jy jou nie bekeer nie? Daar's te min wat vra, wil jy jou tog nie bekeer nie? Terwyl die Here hier is vanaand, terwyl die waarskuwing uitgegaan het, pastor, die 8ste plaag van die sprinkane. Bybel sê dat niks oorgebly nie. Hy sê dat selfs die oorblyfsels van die bome wat daar was, het hulle alles kom vernietig. As daar iemand vanaand, kom ons kry net so digter in die agtergrond, net so 2, 3 keer. Net so 2, 3 keer, halleluja, net so aanbiddingslied. Miskien is daar iemand wat voel dat ek sit in hierdie plaggen, maar jy weet nie wat om te maak nie. Maar die Here is hier vanaand met die weste wind. Hy is hier vanaand net om hy wind oor jou te blaas. Hy is vanaand hier net om hy wind so te swaai oor jou lewe. Hy is net hier vanaand, halleluja, om hy wind in jou rigting in te waai, halleluja. As daar iemand vanaand, as daar vanaand iemand wat sê, ek wil my lewe verander, ek wil my lewe oorgee, ek wil vir iemand sê, halleluja, dis in hierdie tyd in wat ons nie nog kan terugstaan nie. Iemand moet opstaan vir sy familie. Iemand moet opstaan en sê, Here, maar ek neem die voortou in my familie se lewe in. As daar iemand vanaand, as daar vanaand iemand, halleluja, moenie voel u word geforseer nie. Moenie voel vanaand u word gedruk nie. Maar daar is 'n uitroep. Ek weet iemand het 'n uitroep. Here, wat moet ek maak? Waartoe kan ek gaan? Maar daar is net een naam vanaand. En daar is net een skuilplek. En sy naam is Jesus. Halleluja. Glory to Jesus. Ons kry het vir die laaste 2 male. Ons kry dit vir die laaste 2 maal. Halleluja. Die Here wil net in jou lewe aanwaai. Net die beste van die Here in jou lewe aanwaai. Ek kan jou garantie vanaand, as jy vanaand jou lewe vir die Here gee, dit sal nooit weer dieselfde wees nie. Jy het miskien die Here teleurgestel. Jy het miskien jou rug gedraai op die Here. En jy wag miskien vir 'n perfekte woord, maar hier het 'n eenvoudige woord uitgegaan vanaand. En dit is nie net vir die ongelowige nie, maar dit is vir hom ook wat sy rug gedraai het op die Here. Wie sal nommer 1 wees vanaand? Wie sal nommer 1 wees? Wie sal daar wees vanaand? Halleluja. Glory to Jesus. Ons kry dit vir die laaste maal. Ons kry dit vir die laaste maal. Maar as jy, halleluja, wil ek vanaand die familie na vore roep. Ek wil net die familie moet die voorkom staan vanaand. Glory to Jesus. As daar niemand as in die familie, ons gaan niemand smeek nie. Ons gaan niemand dwing vanaand nie. Kan julle hier kom staan asseblief? Kan julle hier kom staan, halleluja. U is mos die seun. Kan u hier staan, man van die Here? Amen. Pastor Walter sal hier net vir ons, waar is die kleinkinders? Die kinders en die kleinkinders, waar is die kleinkinders? Hulle is mos deel van die familie. Ons gaan vir Pastor Walters vra net om oor die familie te bid. Vir versterking en vir krag. Amen. Nee. Prys die Here, kan ons staan die waar is? Veilig. Prys die Here, kom ons sluit ons oë en ons verenig in gebed. Onse Vader wat in die hemel is, Here, in hierdie aand hier is ons bly, ons is dankbaar. Vader, vir die hand van genade wat oor ons was. Bring vanaand hierdie kinders van oom Klaasie na U toe, liewe Here. Skoonseun, skoondogters, familie, kleinkinders, liewe Here. Ek wil bid dat U, liewe Here, hulle harte sal vertroos, liewe Here. Dat U vir hulle God van nabyheid is. Vader, U wat die harte kenner en die niere toetser is. U wat weet wat hulle kort kom. Ons staan vanaand oop en bloot voor U en U ken hulle vanaand. My gebed van my hart is dat U, liewe Here, in elke omstandighede wat hulle kort kom, dat U vir hulle sal voorsien. Dankie dat U die beloftes gemaak het, dat alles wat ons van U vra, dit sal U vir ons gee. Kom seën hulle vanaand, Here, ontmoet hulle. Deur hierdie tyd, liewe Here, van rou, is my gebed van my hart, dat U vir hulle sal dra. Ons bid dit in Jesus naam. Amen, amen. Amen. Baie dankie familie, julle kan die sitplekke inneem. Kom ons gee die Here nog so 'n prys. Halleluja. Kom ons gee die Here nog so 'n prys. Halleluja. Ons het mos altyd die tendens na die woord, dan is almal so moeg en uitgeput. Maar dit is eintlik die woord wat krag bring. Dis die woord wat stigting bring. En dis die woord wat weer 'n innerlike vernuwing bring. Evangelis Andy. Maar ons het 'n moegheid na die woord, halleluja. En wat ek gewaar, pastor, is dat terwyl apostel regmaak om die woord te bedien, het haar mense wegbeweeg daar aan die agterkant. En dit is hartseer en dit is so tragies dat in hierdie tyd het ons nie nodig of ons het nie meer die tyd om weg te stap van die woord af nie. Ons het hierdie woord so nodig, want daar gaan 'n tyd aanbreek wat die woord nie meer daar is nie. Dan gaan jy hom nodig hê. Dan is dit hierdie woord wat jy van weg af gestap het, wat jy gaan nodig het, halleluja. As alright, u kan my kruisig. Ek het gehardloop van die woord af. Ek het afvallig al geword van die woord af. Maar die woord van die Here bly dieselfde. En dit is die woord wat optel. En dit is die woord van God wat kan oprig, sis Maakheid. Halleluja, ons gaan nog so ruk van kry vir die laaste maal aan hierdie plek. Ek gaan weer vir pastor vra om af te sluit, maar met 'n woord van gebed. En dan gaan ek ons ouderling vra om vir ons die seën uit te spreek. Halleluja, kom ons kry nog so digter tot ere van die Here. Ek het mooi bereken om 9 uur klaar te maak, halleluja. Ek het die oorwinning, Ek het die oorwinning van Jesus se naam. Ek het die oorwinning, ek het die oorwinning, ek het die oorwinning, die oorwinning, Jesus. Jesus se naam. Ek het die oorwinning, Die oorwinning, my Vader. ek het die oorwinning, Ek het die oorwinning die oorwinning, van Jesus. Jesus se naam. Ek het die oorwinning, Die oorwinning, ek het die oorwinning, die oorwinning, ek het die oorwinning die oorwinning, van Jesus. Jesus se naam. Ek Die oorwinning, het die oorwinning, die oorwinning, ek het die oorwinning, van Jesus se naam. Ek het die oorwinning, Here Jesus, die oorwinning, halleluja, die oorwinning, van Jesus. Jesus se naam. Voor die laaste maal, Ek het die oorwinning, ek het die oorwinning, ek het die oorwinning die oorwinning, van Jesus. Jesus se naam. Halleluja, Die oorwinning, ek het die oorwinning, die oorwinning, ons het die oorwinning die oorwinning, van Jesus. Jesus se naam. Halleluja. Glory to Jesus. Kom ons gee God nog so 'n lieflike prys. Kom ons bid saam. Vader, Here, ek wil eerstens vanaand vir U baie dankie sê, Here. Wat 'n voorreg om hierdie diens te kon begin het, Here, en dit weer te eindig. Here, dit laat my sommer dink aan, Here, dat ek was die laaste persoon wat Ansari gaan haal het by die hospitaal en hy trip gery het hier na toe. Here, en verlede week was ek alweer die laaste persoon wat oom Klaasie weer uitgeneem het na eers die hospitaal toe, Shoprite en weer terug. En nou op hierdie 8ste, wat ook beteken 'n nuwe begin, Here, is ek bly vanaand vir die woord, Here. Here, as die volk net weet wat apostel eintlik vanaand oorgebring het, Here. Daar's 'n nuwe begin wat wag vir iemand, but they need to make a change in their lives. Father God, I pray for the man of God. Thank you for the infallible word, Lord. Dankie, Here, U het hom magtig gebruik vanaand. Here Jesus, ja, die wind kan draai. Maar Here, as ek nie wil opstaan nie, sal die wind nie draai nie. En die sprinkaan sal na wille keer nog doen. Here, maar laat U die napredikers van die woord. Halleluja. Here, die belofte is vir apostel Jacobs vanaand is die belofte is die Here sal nooit sy woord ledig laat terugkeer nie. But the word will serve its purpose. In other words, why it was uttered tonight, vir die doel waaroor dit uitgespreek was. Here, glo ek, Here, dat U sal vanaand met iemand praat. Halleluja. Here Jesus, baie dankie, Here Jesus, vir hierdie gesin van hierdie huis. Here, seën hulle, neem hulle van hoogte tot hoogte, vertroos hulle. Here, daardie broer wat nog geloop het, hy kan nie donderdag aand hier wees nie. Maar Here, U is saam met hom in die magtige naam van Jesus. Here, ons bid vir donderdag aand se diens. Ons bid vir 'n magtige vrye loop van die Heilige Gees. Here, ons bid, Here, vir genesing. Ons bid, Here, dat mense, Here Jesus, as hulle nie vanaand gedraai het nie, dat hulle donderdag aand sal kom en sê, ek moet man, ek moes al reeds Dinsdag gedraai het, maar ek kom draai nou. Here, ons glo dit, Here. Here, gaan met ons verder, Here, elkeen wat van ver gekom het. Here, almal wat nou huis toe gaan, trek hulle onder die bloed, Here, gee hulle wonderlike nagrus, maar ook geestelike openbarings in die magtige naam van Jesus. Christus. Here, seën Tebera. Here, dankie vir die man van God wat onverskrokke gestaan het, Here. Here, vanaand kan ek nie anders om op te gestaan het en om te applaud nie, Here, van U het hom magtig vanaand gebring. Here, seën ons verder terwyl ons op U wag en in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons staan vir die seën van die Here van die ouderling. Halleluja, kom ons sluit ons oë. Kom ons vang ons seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal ons behoed, die Here sal ons bewaar. Die Here sal sy aangesig oor ons laat skyn. En nou maar die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, sein bly met een en elkeen. En elkeen wat op die Here verwag, sê en dragtig saam. Amen. Halleluja.